Goeiemôre, dit is Maandag die 24ste Maart. Vanoggend gaan ons Lukas 13 vers 6 en 7 lees en die week bietjie stil staan by die gelykenis van die vyeboom. Vers 6. Jesus het toe die volgende gelykenis vertel. Iemand het 'n vyeboom gehad wat in sy wingerd geplant was. Hy het vrugte daarin gaan soek en niks gevind nie. Toe het hy vir die tuinier gesê: "Kyk, dit is al 3 jaar wat ek vrugte in hierdie vyeboom kom soek en niks kry nie. Kap dit uit. Waarom moet dit die grond langer uitput?" Jesus wil in hierdie gelykenis mense vergelyk met 'n vyeboom wat moet vrugte dra. Onthou net, die vyeboom het aan die wingerd behoort, aan sy eienaar behoort, sonder vrugte. Dis dieselfde met ons. Ons behoort aan God nie omdat ons goeie goed doen en omdat ons soet en mooi en gelowig is nie. Ons behoort aan God omdat hy ons gekies het. Ja, en dan wil hy hê dat ons moet vrugte dra. Ons raak as mense baie keer vinnig ongeduldig. Hier sê die eienaar 3 jaar wat hy kom vrugte soek en niks kry nie. En voor die tyd het hy waarskynlik vir die bome tyd gegee om bietjie groter te word. Hoe vinnig gee jy op in jou lewe? Hoe vinnig gee jy op ander mense? Hoeveel keer gaan jy probeer voor jy sê nee, wat dis nie meer die moeite werd nie? Ons moet onthou dat ons ook maar baie keer te vinnig opgee. Die wonderlike is, gaan ons in die res van die verhaal sien, dat God dit nie doen nie. Dat God geduldig is, maar dat God ook wil hê dat ons wat sy kinders is, moet vrug dra. Dat ons wat sy kinders is, nie moet lyk en nie moet leef. Hemelse Vader, dankie dat ons aan U kan behoort. Here, gee vir ons geduld as ons met mekaar en met ander mense praat en oor hulle dink. En Here, as ons sommer net in die wêreld besig is. So baie keer kan ons ongeduldig raak en dan nie besef dat ons self maar baie keer traag is nie. Mag U wat die eienaar is aan ons vrugte vind wanneer U ons kom besoek. Ja, vrugte van die Gees wat die wêreld rondom ons verander, wat U koninkryk sigbaar en tasbaar maak. Dankie dat ons vir mekaar kan bid as gemeente. Here, vir hulle wat siek is, vir wie operasies voorlê, vir hulle wat bekommerd is, mag hulle U troos en U nabyheid, U genesing en U hoop ervaar. Ons bid vir ons land, Here, vir ons regering, vir die wêreld wat maar erg de mekaar is. Mag mense hulle hoop, hulle krag, hulle vreugde in U vind. In Jesus Christus se naam bid ons dit. Amen.